Handelinge 4 vers 12 sê en die saligheid is in niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is waardeur ons gered moet word nie. Jesus is 'n verlosser wat absoluut die moeite werd is om te hê. Een wat die moeite werd is om geloof en geprys te word. Hy is altyd daar vir jou. Sy stoeplig is altyd aan. Hy word nie moeg vir jou en sal nooit dink jy verwag te veel nie. Hy ken jou naam, sy planne vir jou is goed en hy beplan elke detail van jou lewe om jou nader te trek en jou soos 'n ster in die lig te laat skyn. Hy het jou lief. Toe jy in sak en as gesit het, het hy jou lief gehad. Toe jy omring was deur die gevolge van 'n miljoen slegte keuses, het hy jou lief gehad. Toe jy van waardigheid gestroop was, het hy jou in majesteit geklee gesien. Toe jy seker was van jou niks, het hy alles gegee om jou syne te noem. Terwyl jy 'n sondaar was, het hy jou lief gehad. Op die laagste punt van jou lewe het God jou so lief gehad, my vriend, dat hy sy enigste seun gestuur het om vir jou te sterf. Raak jou hart opgewonde oor hierdie gedagtes aangaande hom. As dit doen, gooi hom vandag toe met dankbaarheid. Here, hoeveel dankbaarheid het ek hier in my hart vandag vir dit wat U gedoen het hier. Net daai blote gedagte, Here, toe ek niks was, toe ek in sak en as was, toe ek verlore was, en was ek al wat op U gedagtes was hier. Ek eer U en ek loof U en ek prys U daarvoor in Jesus se naam. Amen.